Hy loop altyd met so 'n ronde stukkie glas in sy oog rond. Van Monica, my fine lady. Hy het my iets gegee. Snob. Pa is ver. Onthou dat ek hom vanaand bel. Ma sê, hy's 'n onbeskofte buffel wat nie onderhoud wil betaal nie. Toe ek haar vra wat onderhoud is, het sy begin hoes, uitgehardloop, teruggekom en vir my 'n baroan gegee. Ver. Oupa is dood. Ek onthou, soos 'n mens 'n vreemde droom onthou. Ek onthou, ek het altyd op sy knie gesit, dat hy sy blikkie snuif uitgehaal, vir my ook aangebied. Daarna, nadat my heerlike nuus bybedaar, moes ek dit weer vir hom in die yskas gaan bære. Dood. My stiefbroer Hein is laf. Dis hy wat met die snaakste idees voor in dag kom. Kom ons gaan sit in die pad. Kom ons hou 'n food fight. Kom ons kleur ons hare met koekkleersel. Meeste van die idees word dan ook deurgevoer. Nou goed, snaap, ver, laf, almal. Lewend of dood, ja, almal het my iets gegee. Maar die aarde is nie eenvoudig. Marlie Slazen doen nou 'n prosa stuk getiteld Ek deur Dalro Matthee. Haar gedig is Blommekykers deur George Weideman. Oral in die wêreld knak tieners onder die druk van hulle ouers. Net so was dit vir Salet se ma baie belangrik dat Salet presteer. En toe die dambal breek, word alles aan die sielkundige oorgelaat. In hierdie kort verhaal Ek, deur Dalro Matthee, herroep Salet die gebeure wat die druk laat opbou het, tot daardie fatale dag. Daar twee snaakse dinge daardie dag gebeur. Ek neem aan, dit is eintlik waar ek die opstel vir die sielkundige moet skryf. Elmarie, my beste vriendin, het die oorsese tydskrif skool toe gebring, waarin die mees ongelooflikste, fantastiese, wonderlike foto was. Ek het haar geswat, tot sy het vir my geleen het om huis toe te neem. Tweede ding was, ma, in aanhalingstekens, het in die sonkamer gesit toe ek van die skool afkom. Op haar skoot daar gereelde vrouwentydskrif omgevou gelê. Het ma geweet dat haar regtig vee is? Dit was op sy skrif. Ek het die boek uitgehaal en geblaai by die foto. Die foto van die skoentjie. Kyk net hier. So groot as 'n vierhoutjie doosie en afgelip aan die kant van die hakkie. Dit staan hier geskryf dat 'n ou vroukie in 1835 of daar rond langs 'n bergpaadjie in Ierland opgetel het en dit vir die dokter gegee wat na haar siekman omgesien het. En hy is vandag nog in besit is van sy nageslag. En weet maar wat nog? Hulle het in Amerika aan die Universiteit van Harvard die skoentjie mikroskopies ondersoek en klein, baie klein handgewerkte steekies gevind. En ook dat leer van muisvel is. Hoor maar! Volgende oomblik het die boek my teen die lyf getref. Moenie duiwel nog dieper in die huis inbring nie. Loop eet jou kos en laat my alleen. Ek het skrik. Ek kon nie dink wat in haar ingevaar het nie. Seker Elmarie, wanneer net soos dit is. Soort soek soort. Maar ek sê jou nou,
dis nie 'n klas mens waarmee ek meng nie, en ek weier om my huis deur die duiwels ook te laat besoedel. Ek kon nie dink wat er nou ingevaar het. Later het ek gehoor sy praat met pa oor die telefoon, oor 'n krisis wat in die gesig staar, en hy so gou as moontlik moet huis toe kom. Pa het vergekom. Maar het die vrou tydskrif in die hande gedruk en gesê, lees. Toe sy omdraai my in die gang staan en sy geskrik in my kamer toe gejaag. Met ander woorde, wat verkeerd was in daardie tydskrif. Wat skool toe die volgende dag het ek een gekoop. Maar al snaakse artikel was die een met die titel Hoë presentasie mislukking onder aangenome kinders. Ek het gedink ek het die verkeerde een gekoop. Daardie aand het om Charles, pa se broer wat dokter is en wie se vrou ma nie oor die weg kom nie, gekom en my in die sitkamer ingevat en die deur toegemaak. Maar het snaaks gelyk. Toe vir hom Charles, ek is nou groot en is tyd ek word gesê, ek is 'n aangenome kind, drink die pilletjie. My regte ma sal glo dat daar 'n feeryk is. Iewers waar sy nie kan sien nie. Sy sal glo van die skoentjie en van die silverwynbekertjie ook. Eendag as ek groot is, gaan ek vir kinders boeke skryf oor vee. Hulle sal lief word daarvoor en hulle sal dit glo. En ek sal bekend word. Van vee en dwergie se ouers hoor mens ook nooit. Ek is net ek. Augustus maand is blommetyd in Namakwaland. Dit is fantasties hoe die blomme elke jaar weer terugkom. Maar as almal maar nie net wil voetspore agterlaat en foto's wil huis te neem nie. As plaaslike inwoner raak George Weideman ook maar keelvol vir die besoekers, die blommekykers, ons wat so verwoesting saai. Julie maand in die familie skryf, sal daar blomme wees vanjaar? Is vooruitsigte goed of sleg? Nooit vra hoe staan die koring, het dit al gereën, het die skaap kondisie. Al jommers net die bloeme. En eind Augustus kom konvooi uit die Kaap, die Baai en die Transvaal. Kom kombies en lang slap gat kar. Kom trap gousblom en spoilsweef. Kom bier en braairib in die hand. Die kamera zirr en klik, van kykgat tot by kammies skroon, tot selfs ouma nie meer kan lag nie. Julle Noordwesters is darm gasvry, maar leef julle sonder TV? Ek het amper vir hom gesê, ons is ver genoeg, dankie. Maar vir die of hy sal verstaan. As ons oor die vlaktes na die weste tuur, sien ons wissel kleur op kleur. Vandag striktassie, spietsnot en hongerblom en die baldadigste geel varkensknol. Saans die son puur op pontkopdoek. S'nags die sterre ons eie silverdoek. En vroeg skemersmors, misroepertjie wat vuut, die mis stoot oor. Klas vaak die stout sê. En sal haar program later doen. Lindy van Eden se prosa is uit Susters van Eva deur Dalro Matthee en haar gedig is Afwesigheid.
vrou soos doodgaan. Net op 'n ander manier. As jy instap as jy testament teken hier, as jy uitstap as jy testament. Nooit vir jouself nie. Jy klim in 'n lorry met 'n kop vol drome wat jy jouself gaan lieg het omdat jy nie waarheid geweet het nie. Omdat jy nog geslaap het. En gedroom het van die saligheid om getroud te wees met die wonderlikste man op aarde. Jy val nie met 'n plof vir die hemel nie. Jy daal stadig neer. Van Cherrystraat af as ek in 'n kloof van 'n kliphuis gesit waar ek in die lewe gehou is om rondgestamp te word. Om te kyk hoe uit hoe my lyf is, hoeveel keer ek kon neerslaan, opstaan, hoeveel keer ek sagsy kon word, hoeveel keer ek misbruik kon word. My ma het vir my mooi wit naglik gemaak. Fyn katoen met kant om die laag uitgesnyde hals. Sy het blou geborduur dat dit soos waterdruppeltjies gelyk. En daar was perlknopies tot in die middel. 'n Man hou van losknoop. Maar jy moet nie sukkel nie, so ma maak die knopies klein. Toe sê ek moet dit uittrek. En ek trek dit uit. Toe die soetigheid nie kom nie, want ek kyk my aan asof iets wat gekoop is en nie meer tevrede is nie. Hou nie op die bed. Volgende oggend skop ek een van die kombuis onderste bo. Behoef om as jy geslaap, jy moenie vir my lieg nie. Ek sweer, ek lieg nie, ek het 'n operasie gehad, ek het op my ma gaan vra. Julle is almal fucking Eva se susters. Dis al wat hy gesê het. Toe loop hy by die agterdeur uit. Vreemd. Die dag tot 6 verlaat het, was die mis op toe op die berg. Ek moes my kans goed afwag. Geld gesteel te kry vir 'n buskaartjie. Toe my koffer in die kloof gaan versteek en wag vir die regte dag en tyd om weg te kom. Hy was niks weet. Al wat ek weg is. En spijt kry. Baie. Want vader alleen weet hoekom, maar ek was nog steeds lief vir hom. En in my hart het ek gewens dat hy vir my ook is. Ten spyte van. Ek is dieselfde aan terug. Sê sy. Sonder my woord te sê met my liefde gemaak. Mooi. Daarna het ek vir 'n langer probeer dinge doen soos wat hy dit wou gehad het. Gedink so dinge beter maak. Moenie so hard lag nie. Ek lag sag. Moenie van kop gaan hierdie reis is ek baas. Ja, baas. Gedink as ek kon weet wat in hom ingaan. Sal haar blomme wees verjaar, is vooruit so goed of sleg? Nooit vra hoe staan die koring, het dit al gereën, het die skaapkondisie nie al jemmers net die blomme. En eind Augustus kom die konvooi uit die Kaap, die Baai en die Transvaal. Kom kombies en lang slapgat karre, kom traphuisblom en sporrie snyf, kom bier en braai rip in die hand, die kameras, die zir en klip van kyk gaat op die kamer skroon tot selfs ouma nie meer kan lag nie. Woe, julle Noordwesters is allemaal gasvry, maar hoe leef julle sonder TV? Ek het amper vir hom gesê, dankie. Ons sien ver genoeg. Maar vir die of hy sal verstaan. As ons ver oor die vlaktes na die weste tuur, sien ons so wissel kleur op kleur. Bedag strikt as die spietsnot en hongerblom, en die wildaarigste geel varkensknol. Saans die son pure bot kom toek. S'nachts die sterre ons eie silverdoek.
Vroegskemersmoor, misroepertjie wat. Die my stoot oor, klaspaadjie stout sê. Maar as die blomme vir hulle te veel word, of die water daarom te brak, dan bakkel in wat die oë sien en die hande kan dra. Here, wat so persie van die karos. Wat sit nou weer dassie op willekat? Hoe groen sal hulle heupie net die wees, imagine. 'n Egte tonteldoos. En daar kan jy nie, wat sal hom gat nie? Gat skien vir 'n deurstop, wat 'n goeie dankie vir die wildspul, dit is awfully nice van julle. Sê my, wat is die vinnigste pad uit hierdie godverlate gat? Somtyds voel 'n mens jy sien ek bitter gousblom en gifmelkbos. Somtyds wil mens bid, kom toe Magnus, kom trek jou sluier, kom maak jou kinders oë toe, of oostewind kom, waai jou waai, kom waai my alles moerland toe. Toe ek die deur van my kamer oopstoot, sien ek die pop op my bed sit. Netjies aangetrek, met die hare gekam. My eerste reaksie is om die pop teen die gesig te klap. Dis natuurlik weer die bediende se werk. Ek bekyk die pop van naderby. Die hare aan die linkerkant is oor die blesregse kam. Die rooi rok is gestrik en gestryk. Die blou glasige oë kyk reguit na my. Die wimpers het uitgevang. Die onveranderde gesig kyk in die jare terug. Eenmaal het die pop in my arms geslaap. Sy was my dooie moeder en sy was my babatjie. Gehoorsaam daar volgens my wil. En snags as die weer raas, het ek my warm wang in haar hare gedruk en die storm het stil geword in my voorkop. Ek weet nie hoe dit gebeur het dat die pop dood gegaan het nie. Ek dink dit het gebeur toe die leegheid in my hart gekom het. Geleidelik. Toe het sy selfs regop op die voetenet vir my bed gesit en soms, as ek soggens wakker word, het sy op die vloer gelê. Ek het haar nie opgetel nie. Ek was tussen jare skop. Anna het altyd opgetel, weer op my bed neergesit. En as ek van die skool afkom, was sy daar. Met daar die stervende, eisende oë. Ek het in Anna se bruin arms gehardloop en gehuil. Dit was nie meer dieselfde nie. Op 'n middag het ek haar uitgeneem tuin toe. Sy het vergeet op die grasperk gesit en waar ek kappertjies gepik het en geel vlinders probeer vang het. Ouderlik geboorte het ek 'n vlinder na haar gebring. Dit was haar dooie oë daar. Ja, dooie ding! Anna het vir my die skoendoos gebring. En wat wil nou nie daarmee maak? Ek gaan vir Sarie begrawe. Hy nog nie. Sy is dood. Sy is lang gemors dood prik. Anna het geskok gelag. Hoekom het jy nie vir my gesê nie? Hoekom nie, Anna? Nonnie, ek gaan vir Nonnie se ouma sê, gaan sê vir haar. Jy het my allemaal vir die geit gehou. Ek het driftige gat gegrawe in die tuin. Ek het die pop in die skoendoos gesit en in die graf gegooi. Omdat Anna my staan die dop uit vanaf die kombuis deur, het ek die grond hoog opgehoop bo op die graf en daarna geskop. Anna het my kom haal. In my kamer het ek onbedaarlik gehuil. Anna en ouma het vir my warm melk gebring en ek het die volgende dag nie skool toe gegaan nie. Ek het vergeet van die pop. En nou kyk ek weer in daardie onveranderde gesig. En die warmte en verdriet van die jare is weer daar, oop en eerlik soos die blou glasige oë. Ek kon haar nie aanraak. Al wou ek aan my arms druk en so die leegheid verminder. Ek het by die venster gaan staan en die son sien ondergaan oor die see. Dis my verjaarsdag. Anna het dit goed bedoel. Ek het die pop opgetel en dan neergesit op my tafel, soos 'n ou foto.
Onderwerp? Ek? Probleem? Dood? Waansin? Oplossing? Onmoontlik. Maar ek hier nog my les. Ja. Alles in die hak. In orde. Die helfte van my lewe of was dit nou langer? In elk geval, dit maak nie saak nie. Die helfte van my lewe moes ek geleer het om te sê alles moes soos in 'n koor. In orde, in orde, in orde, in orde. Maar ek het misluk. Die swart kolle voor my oë het my bevark. Die volmaakte beeld van nommers en vleis is daardeur verdroe. Nommer 18S2 het vanoggend krapmerke op haar rug vertoon. Van die letsels het gebloei. Neem haar terug na blok AE Heelbrau. Goed? Heelbrau? Wat is een vrou? Een vrou, wanneer daar geslagte moet kom waaruit die Messias gebore moet word? 1000 vroue, mans, maagde en jongelinge, ja, word die brug na die seun van God, sê die prediker. En my Bybeltjie het dieselfde evangelie verkondig. 'n Vrou is lid van die gemeenskap van vroue, vir die gemeenskap van die proletariaat wat veg om die verlossing van die mensdom. Dat Heelbrau se ligkastele die krib moet wees. Die strooi van Moses in 'n maatjie brandewynbottels in 'n hoek die lepplek. Dat die goedkoopste vrou onder in die straat sal val. 'n Bromfiets skuur teen haar verby. Die motors remoer en slaan rieme aan. Die goedkoopste vrou sien vergawe in sy tuxedo voor haar staan. Met sy hande op sy heupe, soos vlerke op die teen. Gawie met sy Chelsea boots. Jy gaan 'n kleintjie kry, jou slet! Die slet so wat. Gawie tel haar op en hy sleep haar in die huisbak in. Waar? Sy druk die knoppie mis. Praat waar, man! Hy stamp die deur van haar woonstel oop en hy lê op die strooi neer. Sy hande was vir haar soos 'n ontsettende ervaring, soos elektrisiteit of iets heerliks. In haar binneste brand hy 'n beeld uit en sy staar lank daarna, al hoor sy nie hoe hy die trappe afhardloop en ergens 'n deur toeklap nie.
Gawie? Joe? Wie is die nieuwe branding? En later kom die 3 van hulle terug met brandewyn, brood en sigaret. Ons maak ons klaar om Kersfees te vier. Die klein kindste is vrolik geadverteer met lente en so. Dames en here, Adrian Chipalana sal nie meer langer aan die kompetisie deelneem nie. Our next participant is Maria Koch. She's doing a prose piece from Great Expectations by Charles Dickens, and then she's doing a song called Perhaps Love by John Denver. Believe me, my dear, when she first came to me, I meant to save her from misery, like my own. At first, I meant no more. But as she grew and promised to be very beautiful, I gradually did worse. And with my praises and my teachings and with my jewels and with this figure of myself always before her, I stole her heart. Yeah, I stole her heart. I stole her heart and I put ice. I put ice in its place. With that, Miss Havisham looked distractedly at me and said, If you knew my story, you would have some compassion for me and a better understanding of me. Miss Havisham, I answered, as delicately as I could. I have known your stories ever since they left this neighborhood. And I do hope that I will understand them and their influences. Die reën hou nooit meer op nie. Die reën hou nooit meer op nie. Behalwe met die honde, het ek 'n week laas met iemand gepraat.
Die Armeense vrye danksak. Verkondig net soet boodskappe vol hoop vir die armoediges en die armsaliges. Ja. Dalk het my uitgewer my gebel. Hi, bly Kona. Sy sou my nie gebel het nie. Ja, en die moeders moes nou verby sy, die manuskrip en die kontrak is geteken. Ek het my derms woord vir woord uitgeryg en 'n hoop geknip en op 'n verf gesit en geseël en met nederige handpalms oorhandig. Nou is hy skielik elders baie besig. Kyk hoe lyk die huis. Waar's Anna? Waar's daai blerrie meid? Anna! Sien jy die koffie toe, jong? Merm, ons is nou al jare saam, Merm, maar ek kan nie saam gaan Kaap toe, moet jy weet. Die revolution kom en ek moet my mense help met die struggle. Ai, Anna, die revolusie. Anna met 'n AK-47 tussen die klipkoppies en die moordenaars Karoo. As ek net een onsterflike reël kon skryf, een wat die hele wêreld my sal beny. Buite reën dit kommas en punte en nee, wat? Die Armeense vrou sal ons nou nie hierheen kom nie, weet. Haar kakhuisers moes nou gebou, wit en swart, mans en vrouens apart. Nes die net wou gehad het. Hey, los daai ding! Wie se hoender is dit? Seker die breinmense wat moet in die koppie sin. Ek sal hierdie hoender moet begrawe. Dis mooi. Dis afskuwelik mooi. Okay. Die berge hurk. Al bid ek tot ek blou is, sal die klippe nie roer nie. Die kraanse sal nie antwoord gee nie. As ek net een onsterflike reël kon skryf, maar daar is niks waaroor ek hartstogtelik voel nie. Ek ken nie hele lewe, maar ek weet ook niks daarvan af nie. Daai hoender moet ek gaan begrawe. Gallus domesticus, die voël wat die vermoë om te vlieg, feitelik verloor het. Shame. Rigor mortis het reeds ingetree. Just doing Cripple by W. Goldberg. Hello. Can you understand me? I always ask because people are too scared to say they can't understand what I'm saying. They're afraid it will hurt my feelings. They don't know that there are days that even I don't know what I'm saying either. You're not uncomfortable, are you? You're not afraid that I'll come down and rub against you. Then you wake up looking like me. No, man. A thing like that doesn't happen overnight, you know. No, it takes about 6 to 10 weeks after I've rubbed you. I'm getting married in 2 weeks' time to the most amazing guy.
I met him at the old folks home where I work. He came over to visit his gran. Before he left, he turned around and said, "Why not after work? I'll come pick you up and then maybe we can go dancing." "No," he said, "why not? This is not a techno body. It's not even a tiki-dry body." He said, "Why not?" I couldn't think of a good enough answer, so we went dancing. And it was incredible. You should have seen the dance floor clear up when I walked in there. I felt like Moses parting the Red Sea. I had a ball. So we started talking a couple of times a weekend. One day he phoned and said, "I'll pack a picnic lunch, come and pick you up, and then we can go swimming." "Who are you calling?" "You. Come on." "When I get into the water, I tend to sink." He said, "Do you think I'd let you sink?" So off I went to buy myself a bikini, much to the dismay of the sales lady. When I walked in, she looked like this. I just smiled and said, "Good morning. I'd like a bikini about a size 10. "No." "Why not?" "Bikini is so small." "Look, if you don't sell a bikini to me right now, I'll get totally undressed and stand in your shop window." Needless to say, I got my bikini, and it was incredible. For the first time in my life, I stood in the sun in a bathing suit. I've always had the sun on my face and hands, but never on my back and chest. It was better than I ever dreamed of. So I told him about my dream, my recurring dream. I dreamt that one day I'd be able to move my hip and leg, be able to move my shoulder, my arm, my forearm, my wrist and fingers, be able to move my neck. And if I knew I could do all this, I'd undoubtedly be able to straighten out my vocal cords and be normal. Able to do all things that normal people do, like waving goodbye to two people going in two different directions at the same time. Being able to walk down the road without people turning and staring and saying, because I hate. Just to be normal. But you know what happens when you wake up? You tend to be the exact same person you were when you went to bed. And that really pisses me off. He just smiled and said, "I understand. And I think I love you." I freaked. Is this some sick joke? Do you know how it feels to look like this, to live in this wreck every day of your life? Do you? I'm not your freak, I'm not your good deed of the day, and I'm not your cripple of the week. I get it. He just smiled and said, "I simply think you're a very sexy girl." Now that was the right answer. So I'm getting married in 2 weeks' time. If you're free next week, come on over. We're having a techno pool party. Dit moet toch seker al tyd vir my tee wees? Waar's die roosterkoekies? Waar's die plaatkoekies? Waar's die dun gesnyde brood en botter? Waar is my tee? Dames en here, verstaan julle nie? Met teetyd verwag ek 'n nek
netjies gedekte tafel met heerlike lekkernye soos roombolletjies, skoffertertdeeg en tee. Tee! Hoekom is die mense van vandag so vlak? Verstaan hulle nie? Wildgroeiende dinge is meer drukkend duur. Rys en arbeie. Is dit duur omdat dit weelde artikels is? Of is dit weelde artikels omdat dit duur is? Sulke dinge pla my geweldig. Dinge soos gebraaide speenvark. Daar's geen ander lekkerny soos gebraaide speenvark nie. Party mense maak my swaar. Hulle sê, dit lyk soos 'n gebraaide baba. Wel, ek het nog nooit 'n gebraaide baba gesien nie. En juist daarom sal ek nie weet nie. Maar ek het al gebraaide speenvark gesien. Liefde, die eerste oogopslag. Ek hoop regtig niemand braai babas nie. Ek hou 'n kookboek langs my bed. Elke nag. Dan weet ek mos verseker dat ek van kos sal droom. Maar natuurlik nie dieselfde kookboek elke nag nie. Selfs 'n droombanket raak vervelig sonder so variasietjie so af en toe. Gerookte salm, te dikwels opgedis, sou sieldodend wees. Verbeel jou, gerookte salm, sieldodend? Dit is 'n nagmerrie. Vleissous is baie belangrik. Dit moet donkerbruin en glad wees. Presies. Hoe kan daar klont in die vleissous kom? Kriminele nalatigheid. Nee, beslis. Daar is geen verskoning vir klonte nie. Selfs in tye van ekonomiese drukte was my vleissous navolgingsvaardig. Ek praat as 'n verbruiker. 'n Vleissousverbruiker. Vleissous. Ek kan nog etes van my skooldae onthou. Die kookkuns het sedertdien agteruit gegaan. Destyds kon ek 3 porsies niervetpoering opeet. Vandag kan ek skaars een inkry. Ek onthou die heerlikste lekkers. Sulke satijnkussentjies wat ontplof met 'n gebruis en meters opgerolde dropplekke. Lekker goed was natuurlik beperk tot tussen maaltyd. Met maaltye was daar hoop kapok aardappels. Sulke dik goue pastykorse wat 'n stroombiefstuk laat uitborrel. Is dit bevrore kosse? Is daar chemiese bymiddels in die veevoer gegooi? Of is dit net bedorwe kunsmis? Hoekom smaak niks meer so lekker nie? Dis 'n nice pas, deur Louis de Villiers. Nee. Ek is jammer, maar ek het finaal besluit. Ek gaan nie. Finish en klaar. Nee, ek bly asseblief stil. Ek
wil nie net een woord hiervan hoor nie. En dit sal nie help om jou arms te vou en jou oë op skreefies te trek nie. Dis sinneloos. En ek weier om hierdie saak verder te bespreek. Ek gaan nie met vakansie nie. Verstaan jy my, Marie? Marie! Ek was net besig met myself te praat. Skree. Maar ek het geskree. Ja, wel skree, maar ek hoor nie meer so goed nie, Marie. Ai, maar natuurlijk praat ek nie so met jou nie, my kokkerrooitjie. Ek dink nie gou die tafel klaar. Nuwe plek, maatjies. Jy moes kies tussen die Turtles, Blaise en Leonie, of Naas en Karen. Was daar nie stel vir die Simpsons nie? Oh. En nou wie kies jy toe? Die Turtles? Naas en Karen. Maar ek net daai mense gesig te vaskyk terwyl ek my kos eet nie. Van die ouens met die apies op. Ek sit my apies, man. Jy het my apies in die asblik gegooi. Hulle moet respek dat. Moenie ek as ek meer praat nie, man. Hulle moet respek dat. Hoe kan ek respek hê vir 'n man wat van ons praat as hy net na homself verwys? Jy kan bly wees ek. Drop dit jou nie nou nie, man. Dis belaglik. Ek weet jy het eers my foto op jou plek maatjies nie. Nee. 10 ene foto van die blou belle. Of nie, ek weet van wie jy foto. Jy het seker 'n foto van die Turtles wat ek wou gehad het. Of nie? Nee, ek weet van wie jy foto, meneertjie. Jy het seker 'n foto vir jouself, nee. Dit is lekker vir jouself, hè? Dit is lekker. Marie, kom sit aan, dan eet ons lekker Naas en Karen. Nee, Marie, eintlik wil ek nie. Ek het gedink, ek wil nie rarig met vakansie gaan nie. Ag, Marie, man, moenie jou arms vou en jou opskreefies trek nie, man. Dis sinneloos. Ek sê ek wil nie met vakansie gaan nie, Marie, maar asseblief, vlieg. Maar verstaan jy nie, Marie, asseblief, ek wil nie gaan nie. Tweede witbrood? Nou, wat was dat vir die eerste een? Alles? Maar dit was 17 jaar gelede. Jy hoor nog steeds teen my. Nou, bietjie. Destyds was ek jonk en onervare. Romanse. Die selfe klein dorpie. Ja, miskien sal dit werk. Behalwe vir een ding. Ek wil nie gaan nie. Ag, Marie, ek gee nie om of jy die kaartjies gekoop het nie, man. Dis onnatuurlik vir 'n man om teen 800 km/h die lug geslinger te word. Wag nou, Marie, asseblief, nie van Naas en Karen nie, Marie. Jy sê ja, TFC. Het jy gesê TFC? Maar wil jy 'n mens? Jy weet toch, ek is nie so goed met swem nie. My apies, en nou dit Marie, wil ek het nou gedoen. Marie, ek het dit. Hoekom gaan my kokkerrooitjie nie op haar eie nie? Marie, gaan toch nou jou opdaag? En jy moet toch nie hê. En ek moet ons nie van het visie maak nie. Maar jy kom ons, of hoekom bring jy nie die blomme en boffie kussings uit nie? Ag, alright man, een ding op beslag. Korea Fury. Hallo, Dave. Ja, dis ek. Jy klink toe die slaap. Oei, dan het julle al begin skiet. Hier's nie fout nie, dis 'n bloody katastrofe. Ek het nou net 'n brief gekry van Transvaal Produksies.
Hulle wil my nie meer hê nie. Nee, hulle wil my nie meer hê nie. Ja, ons sou oor 2 weke begin skiet het. Oor 2 weke. Daar's iemand op die lyn. Sal jy asseblief neersit? Help nie om te skree nie, Dave. Ek sit neer, dan bel ek weer. Simpel lyn, dit is my kruis. Damn it. Dave? Ja, Jannie, dit klink beter. Hulle wil 'n jonger meisie, of 'n mooier, of 'n onbekende, of so iets. Die brief, ek kry dit net gou. Hier sit. Dit spyt ons. Hier sê sy. Die regisseur het gevoel dat Marita baie jong meisie moet wees. Nog oop vir die lewe. Iemand met wie die jeug kan identifiseer. En ek is natuurlijk op my laaste bene. En verder, ag ja, dit gaan so aan en dan het ons gevoel dat dit 'n groot waagstuk sou wees. 'n Waagstuk wat ons maatskappy nie in die huidige ekonomiese klimaat kan bekostig. Hiermee stuur ons dan 'n cheque vir R800 vir ongeriefie aangedoen en beskou die saak as afgehandel. Ons hoop om in die toekoms saam met u te kan werk. Donners vir haar. Ek wil saam met hulle werk. Ongerief, ja, dis die woord. Stomp ek wag al 2 maande vir die film. R800. Maar jy, is daar niks anders nie? Ja, ek weet jy het my gewaarsku. Skuld? Dis nou my skuld. Ja, maar dis dan waarvoor ons gewag het. As hulle 'n buitelandse regisseur kon kry, sou hulle R1 miljoen by begroting kon bykry. Sou hulle nader kon skiet, so ek meer kon kry. Nie dat ek nog nie geteken het nie. Prokureur. Ja, maar, luister, sal jy na my luister asseblief? Dankie. Dave, ek moet werk. Dis al. Ek wil nie hof toe gaan nie. Maar dis net nie vir my die moeite werd nie. Ja, dit is seker so, maar ek wil in elk geval niks weer met hulle te doen hê. Niks. Die sout. Ons het hulle 2 weke gelede al daar begin skiet. Moes dit aanvaar het? Ja, maar ek het nie. Natuurlijk is ek die hel in. Jy hou aan en aan en aan. Al wat ek wil weet. Asof jy weet van enige rol. Selfs 'n walk-on. Dave, ek... Deur Dalro. Karel, ek wil met jou praat. Nee, wag. Luister net vir 1 keer in jou lewe na my. Ek staan op die drempel van 'n ineenstorting. Al wat my kan red, is die waarheid. Ek het nog altyd gedoen wat ek gedink het die beste vir jou is. Ek het jou belange dag en nag bevorder. In die proses het ek so hard probeer om aan jou standaarde en vereistes te voldoen. Dat ek my eie behoeftes en begeertes opgesê het. Nou weet ek nie eens meer wat hulle is. Ek soek nie jou goedkeuring nie, jy kan het hou. Na deeglike oorpeinsing het ek tot die slotsom gekom dat ons huwelik niks meer as 'n blink gepoleerde klugspel is. Ek poleer sodat jy kan blink. Jy sal maar moet sien kom klaar hoe jy in die parlement gaan kom. Ek stel voor jy kry Cecilia om vir die nodige onthale te gee en jou toesprake vir jou te tik.
Laat sy saam met jou deur die distrik ry om jou te help stemme werk. Ek sal by die huis sit en myself afvra, wat het ek te wys vir die 20 jaar wat 'n Karel de Waard se belange bevorder het? Bokker. Nee, ek het geword soos wat jy wou gehad het ek moes wees. Nou is ek een van hierdie plaas se besittings. 'n Besitting wat jy wil gebruik soos en wanneer jou pas om jou vername vriende en kennisse mee te beïndruk. 'n Besitting wat jy die skuld kan gee as ding nie na jou sin verloop nie. Sal tot jou eie vrou se broek van 'n uitdruk as jy kon. Ek haat jou, Karel. Daarom was ek jarenlang op 'n ander man verlief. Ek sal jou nie sê wie nie. Omdat my lyf so vol liefde was. Dit is ook pas. Jy het dit nie agtergekom. Omdat die liefde wat eers tussen ons was, wanneer die aaklige kloof onder die stof kom lê en versmoor het. Jy dink, ek weet nie van Jessie nie. Ek weet. Kyk na jou. Kyk na jou! Ek kyk na die portrette wat hier om my teen die muur hang. Ek sien hoe oud en lelik jy geword het. Nie so sommige ander mans wat mooier word as hulle ouer word nie. Maar ek moet mooi en jonk bly om jou tevrede te hou. Jy weet nie eens dat ek 'n facelift gehad het nie. Jy weet nie eens dat ek die meeste van die tyd maak of ek lekker kry nie. Sodat jy kan lekker kry. Dis moeg, Karel. Goed wees. En maak of ek lag. Maak of ek vrolik is. Maak of ek nie seer kry nie. Ek het in my die onbeskryflike verlange om my net vas en sê jy is lief vir my. Dit is nie meer waar nie. Dat word dit weer waar. Dat ek net nie so dood wees tussen ons nie. Gerard Bekes. Ja, moeder, ek weet. Ek het gehoor, ma. Hoekom sê ma dit vir my? Ek dink hulle is almal 'n spul gekke. En waarom sal ek dit nie sê as dit die waarheid is nie? Die hele ding is 'n droewige grap. Almal gryp nou na hulle gewers en patrone. En nie een het vir die gevolge daarvan eers 5 minute nagedink. Niemand. Blind weg, storm, ja, skiet en laai. Ja, dit kan enigiemand regkry. Ja, maar die denkwerk moet 'n opperwese vir dit doen. En dan glo hulle nog hierdie opstand gaan slaag. As dit maar al was.
as hulle net vir hulle eie dwaasheid hoef te boet. Maar nou is dit anders. Elkeen in hierdie dorp wat 'n boerenaam dra, moet by hulle aansluit. En dan wat? Volk en vaderland roep. Steek jou verstand in jou saalsak. Gryp jou geweer. Jaag. Skiet en skree, hoeree! En as jy sterf, soveel beter. Dat jy 'n mooi begrafnis, mooi toesprake, sing hulle vir die volkslied en 'n monument. Dan jy 'n held, 'n wonderlike held. Ek is jammer, man. Ek moes dit net hardop vir iemand sê. Dis hierdie goed wat my nie laat slaap nie, man. Want so seer maak hier binne. Hoekom is ek nie soos die ander mans my perd gaan saal en skiet en jaag en skiet en jaag? Sou so makliker gewees het as die onsekerheid my so hulpeloos laat voel. Ek is ook 'n boer, ma. Moeder, is ek nie? Lika van den Berg doen Miss Meatboard deur Gilda Blacker. Ladies and gentlemen, one last round of applause for Miss Meatboard. Ag, dankie julle. Thank you very much, everybody. Thanks. Bye-bye now. Thank you. Thanks, everyone. Thanks. Bye now. Dankie. You know, the only time I ever got to really perform was years ago, when I was an air hostess. Charlie said he loved the way I demonstrated the safety precautions. The emergency exits are there, and there. In case of an emergency, a little mask will plop down over your head. Take it, put it firmly over your nose, and breathe normally. Now I ask you, who is going to breathe normally as your plane plummets to the ground? You'll be lucky if you get little gusts of air in between screams. The seat is an inflatable raft with a week's supply of rations. Personally, I'd feel a little more comfortable with a parachute than a raft, especially if you're not flying over the sea. I remember Charlie sort of squeezing past me on his way to the loo. So when I took the little trolley down the aisle, I leaned very close to him and sort of seductively whispered, "Beef or lamb, sir?" He looked me straight in the eye and said, "You, just you." Oh, I was finished for the rest of the flight. I got all the little beef and lamb bockies mixed up, and then I spilled some gravy on this woman's dress. Hell did she perform! I asked her to shut up, else all the other passengers would panic quick and think we were crashing. So things got a little bit out of hand, and eventually I had to shove one of those paper bags over her head just to keep her quiet. Yawn. Charlie says I'm better off without that stupid job anyway. When we landed in Durban, it was great. I felt like I was on one of those Peter Stuyvesant ads. Charlie really knows how to show a girl a good time. Ah, Charlie. I suppose you could call it memorable, our wedding. There they all were, relatives, friends, all desperately trying to ignore the little bulge under my dress. While the non-denominational, is that how you say it? Minister, yeah, he kept staring embarrassed at some point above our heads. Then I was the one who had to go to the bridal boutique and ask for the maternity section. But hell, at
looked beautiful. His auntie Floss had done the flowers, everything in peach and white and baby's breath. With a huge feta bow behind every chair and pew. I kept repeating to myself going down the aisle. I do. And Johannes Jacobus Gideon for you, just so I wouldn't get it wrong. Luckily I didn't, because look what happened to Princess Di when she did. Yeah. And then, suddenly it was over. I was Mrs. Charlie Viljoen Jr. Mrs. Viljoen Sr., Charlie's mother, she couldn't stop crying and shaking her head and muttering, "It could have been anything he wanted. Charlie was a contender." You know. She looked like a heavy, stuffed aubergine in her purple dress hat and gloves. Mind you, I don't feel much better right now. This is finally it. Never again. I mean, Miss Bloody Meatboard. Young. But now I've put my foot down. It's all over now. I've done Miss Fordsburg, Miss Iron and Steel, Miss Golden Paper. I had to walk around in a paper bikini pushing a tray of toilet rolls. Young, this meatboard thing. Talk about the cattle parade. I don't even know if it's ethical. Me being Miss Meatboard and a vegetarian. Young. But it doesn't matter now. Because now I know I'll never make the big ones. Like Miss SA or Miss Universe. Imagine being the Miss of the whole universe. I used to dream about standing in front of 40 billion TV viewers, reading off the auto cue. I want world peace and happiness, and to be the best ambassador Benoni has ever had. And remember, girls, beauty comes from within, so we can all be beautiful. Rubbish, man! Lindy van Eden doen uittreksel uit Leuens, geskryf deur Cornelia Fourie. Ek slaap nie goed nie. Ek slaap maar. Ek droom. My ma het altyd gesê, mense wat oor probleme praat, vir die res van hulle lewens daarom praat. Sy was 'n goeie mens. Sy het geweet wat is reg en wat is verkeerd. My pa het geglo in absolute waardes. Jy mag nooit aan iemand vertel het nie. Nie onder enige omstandighede nie. Ons grense ken en weet. Alles buite is of sonde, of maak jy ouers meer hartseer. Grense het my ingeperk. Wat se snaakse goed sal die vreemde man vir my doen as hy my karre oplaai? Hoekom sal hulle my seermaak? Hoe sal hulle my seermaak? Dit was verkeerde vrae dat mamma en papa ongelukkig gemaak. Nou was daar oupa. Hy het ons in die buitekamer in die agterplaas gebly. Ek was nooit in oupa se pad nie. Nooit nie. Hoeveel lees op 'n preek oor die gevaar wat buite skuil. Die gevaar was nie buite nie. Dit was binne. Dit was in die huis. My oupa. Elke dag het ek en oupa langs die strand gaan stap. Lang enter,
rotse geklim en skilpe by mekaar gemaak het. En toe eendag, dit was bewolkend koud en daar was niemand op die strand nie. Ons het agter sande en gaan lê op te rus. Oupa het op sy rug gelê, sy knie opgetrek, sy voete plat op die grond. En ek het op sy knie geklim en rondgekriebel. En dit was lekker. Verstaan jy? En oupa het na my gekyk. En sy vinger by my broekie se rek ingesteek. En die see was in my mond. Oupa het gesê dat ek my ma en my pa moet sê. Dat ons heil was. My spesiaal het voel. Ek dink is belangrik. Maar ek wou hê dat my ma moes uitvind. Ek wou hê dat dit moet stop. Ek wou nie meer na die buitekamer toe gaan nie. Ek wou nie. Maar my ma het gesê, arme oupa so alleen, gaan gesels 'n bietjie met hom. Ek het gedink sy moet weet. Hoe kon sy nie weet nie? En elke keer die buitekamer se deur gesluit. Ek het die maatjie met vrugte na sy kamer toe gevat en op die tafel neergesit. Oupa het gesê dat nou 'n groot meisie is. Dat 'n bietjie langs moet kom lê en dan wys sy my wat mans en vrouens doen en wat ek in elk geval binnekort my seunsvriendjies gaan doen. En gesê dat ek in my ma en my pa moet glo nie. Dat dit 'n doodnatuurlike ding is. Ek het na die bed toe gegaan. Oupa het my arm geneem en die laken opgelig so dat ek inklik. Ek het nie geweet waar toe alles lei nie. Verstaan jy? En toe was hy nie meer my oupa nie. Hy het gehuig. En my vasgedruk. En die pyn. Die pyn. Oupa het vir my gebuk met 'n skotteltjie water. En gesê dat hy my ook sal was. Soos die Here sy disippels se voete gewas het. Ons laaste kandidaat van kategorie A is Rihangi Pfister. Sy doen 'n uittreksel uit die toneelstuk 'n oomblik, geskryf deur Henry van Rensburg.
weet nie. Ek weet nie meer nie. Wat is dit met my? Ek het myself al soveel keer gevra, waarom? Waarom? Maar elke keer gebeur dit net weer. Dalk is dit my manier van besluit. Dalk is dit al wanneer ek vir myself kan besluit. My eie lewe kan bepaal. My eie besluite kan neem. Dit is altyd ander wat vir my besluit. Ander wat vir my instem. En ander wat weet wat die beste vir my is. Ander wat instem vir my onthaalde. Soos dat jy saam met my moet ry. Niemand het my eens gevra nie. Niemand vra my of ek omgee nie. Ek moet jou maar net saam. Dis mos gevaarlik vir 'n vrou om die pad alleen af te lê. Maar dalk is dit wat ek wil doen. Die pad alleen aandurf. Dalk is kots die enigste woorde waarmee ek kan praat. Dit is al taal van my eie. Kots is al waaroor ek self beheer het. Dis al wanneer hulle my verstaan. Die lig is so skerp. Nee! Stel dit nou! Vat dit weg! Nee. Dis nie julle skuld nie. Dit is nooit julle skuld nie. Dit is seker eintlik my eie. Ek moes lankal beheer oor my neep geneem het. Ek moes lankal standpunt ingeneem het. Maar hoe neem jy my standpunt in jou eie bloed? Teen hulle wat naaste aan jou is. Hulle wat veronderstel is om jou te ken. Maar jou die slegste ken. Busman and Lena by Athol Fugard. Her second piece, Saturday Night at the Palace by Paul Slavolapsy. Yeah. Mud. Swart kops. Too late now. No. There's one. Joe. So slow. Must be a feeling, eh? Even your shadow so heavy you leave it on the ground. They'll hang up there in the wind and laugh. We'll be in the mud. I hate them. Why did you work so hard, eh? In a hurry to get there? Here, Busman.
what's here. This tomorrow. And that will be like this. Fraught. This piece of the wood is rotten. Put down your foot and you're in it. Me. That last scoff was hard. Against the wind. I thought you were never going to stop. Heavier and heavier. This afternoon heavier than this morning. This time heavier than last. And there's other times coming. Vat jou goed in trek. White man says, voetset. Remember the old times? Quick march, even run when they chased us. Don't make trouble for us here, Bushman. I can't run anymore. Quiet time. Let's have a talk. You're the Helen. Well, don't look at me, old thing. Blame the white man. Bulldozer. Yeah, you happy this morning? Push it over my pa's donkey, pa's weggestopt. Was funny, hè? All the pondoks flat. Poor people running around trying to save their things. You had a good life. And now, here we sit. Just now it's dark and Bushman's thinking of another pondok. The world feels big when you sit. Not even a bush to make it your own side. Now's the time to laugh. This is also funny. Look at us. Bushman and Lena with the sky for a roof. What you waiting for? It was Sister Sarah. Hey, it was my favorite film. Saw it 5 times. Clint Eastwood and Shirley MacLaine. Hell, it was good. She's this nun you see, and he saves her from these bandits. Hell, I'll never forget. Yes. In the beginning of the film, he goes riding over this hill, and he sees these 2 O's. Mexican bands. Yes. And they got all about Shirley, trying to rape her or something. So, they see. They saw her grab hold of old Sally, pull up their guns. They're using her as a shield now, eh? You know what I mean, yes? Well, anyway, they grab hold of her, okay? So, Clint, what does he do? He hides behind this rock, pulls out a stick of dynamite, lights it with his cheroot, and goes it at these O's. They see the dynamite, they saw me let go about Shirley and try to run away. Cool as a cucumber. Clint comes up from behind the rock, pulls out his gun, and blah, blah, blah! Blast them both. Then he goes over to the dynamite. It's still alive, still alive. Licks his fingers. Back in his pocket. So don't tell me he needs a bodyguard. Quite a lot of love interest in it too. I remember telling myself that she was quite pretty. Even for a nun.
man. You know what they think? She falls in love with him for real. She's in this bar, you see, and her Clint comes bashing through this door with this wheelbarrow full of gold. God, takes one look at old Shirley. And you know Clint, eh? Somewhere in the bar, guns and all. Hey, it turns out, friends, hey, it turns out, hey, she's a prostitute in disguise as a nun. But anyway, the two of them, they go riding off into the sunset together. How it was good. You know what, Vincent? I always wondered, what makes a goose go for a bloke like that? Animal magnetism. Or is it because he saved her life? You know, because that's something I always wanted to do. Save a girl's life. Because then she'd be, you know, indebted to me forever. But I wouldn't take advantage of it, eh? No. I'll just be a hero, like Clint. Uit Moeders en Dogters, geskryf deur Cordelia Fourie. Hi, good morning, Mrs. Van der Walt. Toch, jy sal vandag uitgaan. Oh, I'm sorry to hear that, Mrs. Van der Walt. Maar hulle sê, die sea air hieronder is so goed vir 'n mens, veral as jy in die mina terugkom met vir jou health. Ag, toe maar, Mrs. Van der Walt. Probeer om die slaan jou kwaad, dink jy cheer up. Ag, Mrs. Van der Walt, jy's 'n regte pessimis. Wel, ek sê maar net, dit lyk my jy raak 'n bietjie pessimisme ook. Ag, ek seker as jy 'n bietjie recreation neem, sal dit sommer gou regkom. Miskien is dit goed iets jy moet oop te maak en te kyk. Ag, Mrs. Van der Walt, so moet jy nie aangaan nie. There's nothing to be frightened of. Perhaps it's good news. As jy wil sal ek dit oopmaak. How silly you are. Dis net om te sê dat jou man hier na toe kom, is jy nie bly nie? Weet jy, Mrs. Van der Walt? Dis nou snaaks dat jy so 'n message van jou man ontvang, want ek het gister 'n message van my fiancé ontvang en hy's 18 man weet verloof is. Well, as I was saying, I got a letter from him yesterday morning en hy sê dat hy hier na toe kom. Hy kom eers môre en jou man kom op vanaand. Sy naam is... Oh my word, how strange. Ek het nooit van tevore genotice nie. Jy geweet, sy naam is dieselfde as joune. Van der Walt, ook Van der Walt. Frederik Van der Walt. Ag, is dit nou nie snaaks nie. Toch so coincidence. Ek is so bly dat ou Frikkie môre hier na toe kom. Jy was toch so lang tyd voor môre. Ja, Mrs. Van der Walt. Ek wens ou Frikkie wil na hier na toe kom. Ek is nie meer seker of ek hom sal recognize nie. Weet jy, Mrs. Van der Walt? Hy vertel my dat hy nou 'n baard dra. En het vir my 'n portret saamgestuur. Oh, but he looks just too charming for words. Nee, ek was so verskriklik spyt daaroor. Weet jy, ek was gister bietjie op die promenade en ek het die foto saam met my gehad. And when I got back, I looked for it and I was weg. Ag, seker maar langs die pad verloor and I nearly cried my eyes out about it yesterday evening. Ai, ek het hom nie ongelukkig geniet. O ja, ek onthou nog verseker hoe hy lyk. Oeh, ou frikkietjie. Ek kan nie meer wag voor hy môre kom nie. Jy weet, Mrs. Van der Walt, ek sal nou at any rate iemand hier met my so 'n bietjie na die bar, scout, pavilion en as ek interessante plekke toe kan neem,
Maar dit is nog so lank voor môre, ou frikkie moet nou net kom. Hoe durf jy so iets sê van my frikkie? You would never dream of flirting with another girl. Hy het op ten minste 1000 maal vir my gesê. Mrs. van der Walt, gaan jou wat met ander vrouens om? Wel, as hy te Ginny, hoe durf jy so iets van my poor boy sê? Nee, ek is seker hy sal dit tel my Ginny. He hasn't got the heart to hurt me so. Mrs. van der Walt, jy's net 'n pessimist en 'n spoilsport. Met 'n suur uitkyk op everything that gives other people pleasure. I won't stay another minute and listen to such awful things. Liewe ou frikkie. Fanny van der Walt. Mrs. van der Walt. Sophie en haar ou frikkie in 'n seepuntse hotel. Na die rou en bittere seer in die monoloog uit Moeders en Dogters deur Cordia Fourie. Ek hou nie van afskuiting, trane, emosie, vertwyfeling. Maar hy is in die ateljee dood. Hy het 'n voorgevoel gehad en eintlik 'n droom. Hy het geloop. Gedroom hy loop deur 'n laan. Skielik was daar 'n opening. Amper so regter het hy gesê, ja, dis wat pa gesê het. Hy het ons die oggend aan ontbyttafel vertel. Pa het gesê, dit voel of iets sy bors vasdruk. Hy kon nie asemhaal nie. Hy het weggehardloop. Dit was mistig. So mistig, hy kon nie sien waar hy hardloop nie, maar hy het aanhou hardloop. Tak het hom in sy gesig gekrap. Kort het hy geval, maar hy het voort bly hardloop. Hy het weggehardloop. Hy was baie, baie bang. Asof iets hom gejaag het. Dit is wat pa gesê het. Hy het weer opgestaan en voortgehardloop en skielik was hy in 'n opening in die bos. Mense met swart het om 'n oop graf gestaan. Almal bekendes. Oupa Hester, ouma Hester, oupa Gabriel. Hy het almal geken. Hy het nader gestaan, tussen die mense gaan staan. Ons was almal daar. Toe sien ons hom en ons almal daar ons ruggevoel. Dis die hele droom. Toe skrik hy wakker. O ja, pa het gesê daar was 'n reuk van linnenaalde om hom. Alles was so anders. Dit is die aardigste gevoel. Ek herleef weer alles, die droom, die begrafnis, alles. Ek het nooit geweet ons het so baie familie nie. En die gevreetery daarna. Een ou tante het die hele tyd vertel wie sy op watter begrafnis ontmoet het. Dit is die laaste ding waaraan die mens dink. Ek wil veras raak, disintegreer soos 'n springkaan. Ma was baie hartseer. Sy het nie eens die mense herken nie. Ou tant Dol, sy het verskriklik gehuil. Ja, tant Dol. Sy het nooit 'n goeie woord vir pa gehad nie. Nee, sy het vir my gesê, dis nie net julle verlies nie, julle laat treur daaroor. Ek kan nou nog besef dat hy dood is nie. En pa, dat hy nooit weer nie terugkom nie. Ek weet niks wat die dominee gesê het nie, ook nie geluister nie. Ek het net na die modder gekyk, die sambrede, en die toppe van die bome, wat waai en waai. Haar eerste monoloog is Die donker kamer deur Louise van Niekerk. Haar tweede monoloog is The Walls deur Dorothy Parker. My eerste onthou.
Ek onthou die groot akkerboom wat ek in my kamervenster gevoel. In die lengte was hy einde mooi groen en die blare donkerder groen. In die herfst is hy sy kop heen en weer geswaai en die rooi en geel en bruin blare het afgespring en as hy daarop trap het dit so gekiet onder jou voete. Wat van hom? Wat van my pa? Ek sit daar vir my, kyk hoe stap ek weer die huis en daar's niks wat voor ek skrik nie. Vir niemand is ek bang, daar is niks wat my kan vang. Ja, daar is niks wat voor ek skrik nie. Hoe kan moet ek in die donderse plek bly? Ek is nie mal nie, hoor jy my? Ek is nie mal nie. My ma. Mama is geslaap. Met haar oogies altyd toe. Wanneer raas nie kinders. Mama is moeg. Sy is altyd donder siek, okay. Of moeg. Te moeg. Duimpie se maat, lange rad, pilapoi, pips in die kooi. This little piggy went to market. This little piggy stayed home. This little piggy had to roast beef. And this little piggy had none. And this little piggy went to wee. All the way home. Ek is papa se pop. Net papa se pop. Kyk my mooi oor haar. Ek is papa se pop. Moenie sê nie. Lei die moentjie. Gooi hierdie sleepkie weg. Weg. Wat van die badkamer? Sê dit doodgewone donders badkamer kan. Niks great shakes nie. Deels is 'n lelike naarmaak. En die derde een van links af was gekraak. En pa het toegesmeen met die groot, vet, darige vingers. Maar ek kon nog die stukke sien. Op die plafon is 'n groot, vet, harige mondvlek wat na jou gryp. En elke jaar die mond groter geword. Die badkamer is soos opgegooi geruik. En dit brand. Was my winter is